Vrydag 11 Februarie 2022. Kom ons kyk vandag hoe die sand van ons lewens, die doel van ons lewens kan steel. Julle ken waarskynlik die storie van die professor wat 'n glashouer vol groterige klippe tot bo gepak het en die klas gevra het of die houer vol is. Maar kom ons luister weer daarna om te ontdek hoe ons ons doelstellings kan mis. Die klas se antwoord was mos ja, die glashouer is vol. Toe vat die professor 'n klomp kleiner klippies en skud dit daarin en dit het plek gekry. En toe vra die professor of dit nou vol is. Die klas het gelag en ja gesê. Maar daarna neem hy fyn sand en gooi dit tussen die klippies in. Daar was werklik nog plek. Toe gooi hy alles uit en keer die volmaakproses om. Eers die sand en toe die kleiner klippies en daarna die groot klippe. Baie min van die groter klippe kon weer inkom. So werk die lewe, het hy gesê. As jy eers vir die groot belangrike sake in jou lewe plek maak, kom al die ander dinge ook in posisie. As jy die klein dingetjies eerste doen, die beselagtige, die sand, vind jy dat daar nie plek vir belangrike sake is nie. Ook Jesus het daaroor gepraat. Al wat jy moet doen, sê hy, is om heeltyd Vader se koninkryk eerste te stel. Leef dag en nag soos burgers van God se nuwe wêreld en los dan die res vir hom. Hy sal wel sorg dat jy alles kry wat jy elke dag nodig het. Lukas 12 vers 31 in die boodskap vertaling. Baie van ons is so besig om die klein begeertetjies van ons lewens eerste te stel dat ons eintlik maar 'n gemors van ons lewens maak. Ons bestee ure aan dinge wat nie aan ons lewe waarde toevoeg nie. Ek dink nou maar aan ons selfone en die hoeveelheid tyd wat ons daarop sit en vermors. TV, niks doen, sit en nonsens praat, maar ook daardie dinge wat skreeu vir ons aandag, wat nie noodwendig belangrik is nie. Ons moet leer om aandag te gee aan die dinge wat uiteindelik ons lewe suksesvol, gelukkig en waardevol maak. Verhouding met naastes, tyd met God om sy wysheid te bekom, goeie boeke, fisiese oefening, genoeg slaap, om maar 'n paar te noem. As ons die belangrike dinge eerste doen, sal hierdie ander dinge, waaroor ons partykeer so bekommerd is, maar nie regtig waarde aan ons lewens toevoeg nie, ook hulle regmatige posisie kry, sonder om die waardevolle dinge se plek te neem. Wil jy nie en ek vandag, voordat jy enige iets doen, net eers vinnig dink, is dit 'n groot of 'n klein klippie of is dit dalk sand nie? Vader, help my om raak te sien wat is groot, kleiner en wat is sand in my lewe vandag. Maar help my om my dae en my ure, soos wat die Bybel sê, so te tel, dat ek wysheid sal bekom en vreugde en vrugtevol kan lewe. Amen.